Goeiemôre vriende. Ons begin die erediens met 'n openingswoord. Sing vir die Heer 'n nuwe lied te saam. Sing tot eer van hom en prys die Heer se naam. Groot is die Heer, bo alle gode groot. Aan hom die lof. Hy red ons uit die nood. Liewe gemeente, genade en vrede van God. Hy wat gekom het, wat weer sal kom en wat elke dag in ons lewens kom. Amen. Ons het rede vir vreugde. Johannes 3 vers 16 tot 18 sê, God het die wêreld so lief gehad, dat hy sy enigste seun gegee het, sodat die wat in hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. God het nie sy seun na die wêreld toe gestuur, om die wêreld te veroordeel nie, maar sodat die wêreld deur hom gered kan word. Wie in hom glo, word nie veroordeel nie. Daarom wil ek vanoggend die derde kers in ons adventskrans aansteek. Die derde kers is die vreugdeskers. Dit is ook 'n pink kers. Ons steek dit aan omdat Jesus gekom het en so sy geboorte vreugde vir Josef en Maria gebring het, so bring sy teenwoordigheid in ons wêreld vreugde waar daar hartseer was. As hy in ons lewens is, is die vreugde altyd dieper as die trane. Ek steek die derde adventskers aan. Wat 'n vreugde om U te ken,
om deur die woord aan u bekend gestel te word. U wat die God van liefde is, wat gekom het om te versoen, wat die goeie nuus vir die wêreld is. Here, as ons in u bly en u in ons, soos die lote in die wingerdstok, sal ons altyd vrug dra, sal ons die lewe in 'n ander perspektief sien, vanuit 'n ander hoek sien, en sal ons ook vreugde hê, te midde van alles wat in hierdie wêreld met ons kan en mag gebeur. Mag ons altyd in u vreugde bly, en so ook vreugde uitstraal na ander rondom ons. Amen. Ons gaan volgend saam lees uit Jesaja 61. Soos ons in die laaste tyd gehoor het, is die Jesaja boek in 3 dele verdeel, 'n tydperk voor die ballingskap, tydens die ballingskap en na die ballingskap. En hierdie derde deel, die naballingskap tyd, dit is waar ons vanoggend uit gaan lees. Die opskrif is Eer in plaas van smart, Jesaja 61 vers 1. Die gees van die Here het oor my gekom. Die Here het my gesalf om 'n blye boodskap te bring aan die mense in nood. Hy het my gestuur om die wat moedeloos is op te beer, om vir die gevangenes vrylating aan te kondig, vryheid vir die wat opgesluit is, om aan te kondig dat die tyd gekom het waarop die Here genade betoon. Die dag waarop ons God sy vyande straf, maar almal wat treur, vertroos. Die dag waarop hy vir die in Sion wat treur, eer gee in plaas van smart, vreugde in plaas van droefheid, blydskap in plaas van hartseer. Hulle sal genoem word bome van redding. Die Here het hulle geplant om sy roem te vermeerder. Hulle sal die eeueoue pynhope opbou, plekke herbou wat lankal verlate lê. Hulle sal verwoeste stede weer opbou, plekke wat geslagte lank verlate lê. Uitlanders sal in julle diens wees en julle sal kleinvee oppas en hulle sal julle kleinvee oppas. Vreemdes sal in julle lande en julle wingerde werk. Julle sal genoem word priesters van die Here, dienaars van ons God. Julle sal van die rykdom van die nasies geniet. Die trotse eienaars word van hulle besittings. In plaas van vernedering sal julle 2 keer soveel besittings hê as tevore. In plaas van minagting sal julle lof ontvang oor wat julle besit. Julle sal in julle land 2 keer soveel besit as tevore en julle sal altyd vreugde hê. Liewe vriende, as julle 'n potplant sien, daar in julle huis of in die tuin, dalk sommer 'n gewone plant, wie se blare slap hang in die somer, wat dink julle? Dink julle dit gaan goed met daardie plant? Sekerlik nie. Nou wat doen 'n mens met 'n plant, potplant of 'n buiteplant, wat sy blare slap hang? Die eerste gedagte sal wees, kom ons gee dit water. Kom ons gee minstens iets, sodat dit kan weer gevoed word. Nou wat doen ons self wanneer dit met ons sleg gaan? Ons het ook iets nodig om ons beter te laat voel. Soos water vir 'n plant kan help, sê die Bybel, gee die gees van die Here vir ons nuwe krag en moed. Dit lyk vir my dat hierdie vers 3 van Jesaja 61 se simboliek baie moeilik is om te vertaal. En van die Engelse vertalings stel dit vir my mooi. Daar staan, a crown of beauty instead of ashes. Sien, in die Bybelse tyd het mense regtig as op hulle koppe gegooi, as dit met hulle sleg gegaan het. Hulle het hulle pyn baie prakties uitgedruk, vir almal om te sien. Ons doen dit vandag baie meer privaat. En nou sê die profeet vir die mense, dat hulle gereed moet maak om die as wat op hulle koppe is te verruil vir iets baie beters en baie mooiers. Iets soos 'n kroon met mooi juwele dalkop. As ons vandag nie lekker voel nie, sal ons miskien net heeltyd in die huis bly en sal nie buitentoe gaan en vriende besoek nie. Ons sal partykeer nie eens mooi wil aantrek en sommer in ons slaapklere vir die hele dag in die huis rondloop. Maar wanneer ons goed voel, dan trek ons mooi aan. En dan gaan ons, wanneer ons mooi aangetrek is,
uit, want ons voel sommer baie beter. Nou, dis wat die Here vir ons wil sê, dat hy daardie slegte as op ons kop, daai gevoel, wil hy omkeer in die gevoel wat jy het as jy jou gunsteling klere byvoorbeeld aantrek, jy op jou mooiste lyk. Die Here het my gestuur om 'n blye boodskap aan mense in nood te bring. So begin die teks wat ons gelees het. Die woord vir blye boodskap kan ook met evangelie vertaal word. Die Here het hom dus gestuur om die evangelie, die goeie nuus, aan mense in nood te gaan bring. Goeie nuus is in ons tyd nogal skaars. En die wat daar is, hou gewoonlik ook nie baie lank nie. Dit waai gou oor en al die slegte nuus oorspoel ons weer. Israel het in die ballingskap na goeie nuus gesmag. Ons het gesê die deel wat ons gelees het, kom uit die tyd toe hulle nou reeds terug is na die ballingskap, terug in hulle land. Hulle het waarskynlik na hulle land teruggekeer met drome en verwagtings van 'n gelukkige en 'n geseënde lewe. Maar hulle is in hulle verwagtings heeltemal teleurgestel. Die stede en dorpe was puinhope. Landboutoestande was ellendig. Uit Jesaja 62, die volgende hoofstuk vers 8, lei ons af, hulle het hard gewerk en weer begin saai en plant, maar hulle oeste het uiteindelik in ander se hande beland. Hulle is gestroop van hulle menswaardigheid deur onregverdige strukture en ander mense. Hulle was platgeslaan deur die onhoudende slegte nuus. Maar dan, te midde van hierdie pynhope en die onreg en die swaar kry, klink hierdie verrassende lied in Jesaja 61 op. Die Here stuur 'n profeet met die blye boodskap, met goeie nuus. Die goeie nuus is nie in die eerste plek vir die magtiges en die bevoorregtes bedoel nie, maar juist vir die armes en die geringes, vir hulle wat so 'n bietjie ingeperk is en in een kant staan. So dit is goeie nuus vir die moedelooses. Dit is 'n woord vir gebrokenis van hart, waar ons hoor van mense wat deur een of ander krisis platgeslaan is, van mense wat boedel oorgegee het, wat nie meer omgegee het nie, nie meer weet watter kant toe nie. Vandag se gebrokenis van hart is ook baie in ons samelewing. Hulle woon soms in krotte, maar hulle is ook in die kerk. Hulle is op die straat, maar hulle is ook in luukse wonings. Hulle is in klein kamertjies, miskien in ouer tehuise, maar hulle is ook by kerspartytjies besig om hulle sorges te probeer verdrink. Mense se harte is deur siekte of dood gebreek in hierdie jaar. Vanweë seksuele oriëntasie is daar ook ander mense wat deur die samelewing verneder word en ook daardeur gebreek word. Net jy sal weet wat is die hartsgebrokenheid in jou eie huis of in jou eie gesin of in jou eie lewe. Ten spyte van hierdie radeloosheid met hierdie hartsgebrokenheid, bevestig Jesaja 61 dat God nie afsydig daarteen staan nie. Hy sien die gebrokenis raak. Hy verstaan hulle. Hy kom na hulle toe om hulle aan te raak en te help. So hierdie boodskap wat deur die profeet gebring word, is bedoel om hulle te vertroos, weer eens te bemoedig en aan te moedig. Ons wat Nuwe Testamentiese gelowiges is, weet dat God later self gekom het in Jesus om die gebrokenis van hart te kom genees. En in sy intree preek, soos so kan sê in Nazareth, lees ons Lukas 4, haal Jesus spesifiek hierdie verse in Jesaja 61 aan. As hy in vers 21 sê, vandag is hierdie skrifwoord wat julle nou net gehoor het, vervul in sy teenwoordigheid en sy koms. So Jesus interpreteer die woord so, dat hy die gesalfde van Jesaja 61 is. Hy het mens geword om die gebrokenis van hart se wonde te kom verbind. En sy hele aardse bediening bevestig juist dit.
Hy genees melaatses, hy laat blindes sien, hy gee honger mense kos, hy eet saam met tollenaars en sondaars. Hy gee die mense wat verdruk en veronreg is, weer hulle menswaardigheid terug. Ons sien in Jesus die liefde van God vir die wat uitgestoot is, die wat gebreek is. Ons sien dit die duidelikste aan die kruis en later aan Jesus se opstanding uit die dood. Nou dit, vriende, is besondere goeie nuus vir mense in nood. Dis uitstekende nuus. Maar die goeie nuus beteken ook vir my en vir jou 'n taak en 'n opdrag. Vers 4 en vers 5, daar verskuif die profeet sy aandag na die toekoms van die land. Hy sê die stede en die dorpe wat in pyn lê moet herbou word. So mense wat die goeie nuus in die eerste verse gehoor het, hulle moet verander en vernuwe, hulle ontvang 'n nuwe taak. Hulle is deur God bevry, hulle is heel, daarom het hulle nou 'n nuwe visie, 'n nuwe energie en 'n nuwe toekoms. En ook moed vir daai moeilike taak wat die herbou van die land op hulle sal afgee. So hulle ontvang selfs 'n nuwe naam. Daar staan geskryf hulle sal genoem word bome van redding. Dis 'n wonderlike beeld vir stabiliteit, vir vitaliteit, lewe, vir betroubaarheid. Gelowiges is die Here se dienaars wat bouend, helend en genesend in die samelewing moet werk. God se nuwe wêreld moet in nuwe mense, nuwe verhoudings en nuwe strukture sigbaar word. Iemand het geskrywe, Christenwees is nie, het nie net te doen met glo en bid nie, maar ook met klip en sement. Daarmee wou iets sê, want daar moet ook werk gedoen word. Kersfees roep ons om God se medewerkers te wees. Ons moet begin bou en regmaak wat in die wêreld stikkend is. Dit is nie altyd maklik nie. Dit vra harde werk. Pik en graafwerk, by wyse van spreke. Baie mense sal sê, dis 'n vernederende werk, maar dis ook 'n wonderlike vernederende werk, want ons doen dit vir die Here, as deel van sy span. Die laaste deel van vers 3 sê, dat ons doen die werk, om die Here se roem te vermeerder. Wat 'n wonderlike gedagte, dat ons medewerkers kan wees, en dat die roem van die Here oor die aarde kan versprei, ook deur my en jou. As ons die goeie nuus gehoor het, goed gehoor het, en ons eie gemaak het, het ons alles wat nodig is om getroos te lewe en te sterwe. Dan het ons 'n geseënde Kersfees gehad. Amen. Here, ons hoor weer vandag die woorde van bemoediging, die woorde van omkeer, die woorde van beterskap. En ons het dit net so nodig soos die Israeliete van destyds. Ons wil ook graag hoor dat ons weer 'n beter tyd binne gaan. Ons kom deur moeilike tye, Here. Polities in ons land is dinge nie wat dit moet wees nie. Ons hoop en ons vertrou dat dit aan die verbeter is. Ons kom ook deur 'n tydperk, Here, van ekonomiese krisis. En die droogte wat in die afgelope klompie jare in ons omgewing en in die land was, het nie gehelp nie, Here. Ons ken die slegte ekonomiese omstandighede waarin ons en ons omgewing ook, waarin ons sterk blootgestel is. Maar ons het goeie reëns gehad, tot dusver hierdie seisoen. U het vir ons wonderlik gesorg. Dit gee ons moed, dit gee ons hoop, dat 'n beter tyd vir ons dan kan aanbreek. Here, ons kom deur 'n tyd van die koronavirus. Here, ons sê daarmee, ons weet, ons is in 'n moeilike tyd en ons het nodig dat U vir ons moed gee, moed inpraat. Dankie daarom vir U woord. Dankie Here dat U vir ons sê, U wil ons gebruik. Ons wat met insig lewe, dat U gekom het om ons te red, dat ons reeds U kinders is, nuwe mense met nuwe visie, dat ons 'n taak het, dat ons getuies in hierdie wêreld is, U getuies. Mag ons saam staan as gelowiges, en mag ons werklik so optree, dat ander mense die liefde van die Here ervaar, sodat hulle ook hoop kry. Dankie Here, vir U goedheid in ons lewens. Dankie vir Jesus. Dankie vir sy geboorte. Dankie vir sy lewe. Dankie vir sy sterwe.
want daardeur het ons die lewe gekry. Amen. Seën. Mag God wat vrede gee, julle volkome aan hom toegewyd maak en julle geheel en al, na gees, siel en liggaam, so bewaar dat julle onberispelik sal wees wanneer ons Here Jesus Christus weerkom. Amen. Mag julle baie, baie mooi week hê. Mag julle die liefde van die Here ervaar en uitleef na julle medemens. Groetnisse.